Goeiemôre, baie dankie dat ek vandag met u kan gesels hierso by die Rochelle plaas naby Worcester op 14 November 2017. Kan u vir my u volle naam en van sê asseblief? Ronnie Mohale. Nou waar is u gebore? Watly is die? En waar kom die ouers en die ouma en oupa en almal vandaan? Is hulle ook kom? Nee, hulle is nie hier onder. Hulle kom nie vandaan. Ja, maar grootte, ja, maar hulle is hier. Ok, maar, so die hele familie bly nog altyd daar? Ja, bly nog daar, net ek en die grootkinders. Nou, hoe lang bly jy nou al in hierdie omgeving? 1994, het jy gekom. En hoekom het jy hier na toe gekom? Zwaar, zwaar die plek het uit, hy is hier nog gegeld hier. Waar het jy school gegaan? Badly is die. Tot wat er staan er toe? Toe. En sê vir my, wat het die ma en pa gedoen daar in Badly is? Die pa gaan werk so'n skap en pies en pere. Net daar gewoon ploeg op die land. Net daar goed die voren. En die ma, het sy ook kom bij jou gaan werken, was goed. Die kom bij jou was goed gaan werken. Net daar werken. En hoeveel kinders was jylle geweest? 5. Ek heb 4 meisjes. Ek alleen sien. En toe jy klein was, het die ma toe al klaar gewerk? Ja, toe ek het nog klein jy werk. En wie na jy gekyk? Die tijd my ma dood, my pa gaan kyk. En na my pa nog lewe, dan kom ek nog die kant. En net die pa, en net die familie. Maar was onder ons pa. Ok. Maar, jylle is nou 5 kinders gewees. Ja. En die ma het in die kombuis gewerk. Ja. Nou wie het na die kinders gekyk terwyl sy gewerk het? Nee, dat die plaas mense, as pele die plaas, hulle mense hulle werkie. Spiel in jylle dag, daar het nog een crash, maar sê sê nog goed. Oké, nou... Het het wat, het het nog hapa, daar die werk is nie, is die ander mense. En wat doen die sisters? Hulle daar gaan werk, ook daar, die plaas. Oké. So, jylle is allemaal op een plaas geboren? Ja, allemaal daar, die plaas, maar Badly is die allemaal daar, die plaas geboren. En jylle ander ooms en tannies en allemaal was hulle ook daar in die omgeving geweest? Ja, maar ander plaas, ook ander plaas. Nou, het jylle mekaar daarom gesien, so elke nou en dan? Ja, losse school, hol na tannie, na opa, losse, wil die school toch gaan. En die moest ook dit school, dat ek stap ver na vanaf na Rosso wel so, maar daar die pad so. Was dit een plaaskool gewees, het jylle? Ja, plaaskool. En hoeveel kinders was daar gewees? Die school, hulle was klop. En alle kies kinders, alle kies kinders, die kleinkies en grootes en allemaal die mekaar? Ja, die mekaar als dit. Nou, as jylle nou saamgekeur het, die gesin en die familie en so, wat het jylle graag gedoen? Ook die dit keur, ons keur net eten. So ons kind die vlees en ons so slagskap, a keur ons mekaar. En nou, maar sê jy, die hobeloof, so a by mekaar als man. Skap en eet en so. En weer uit mekaar en so. Dit was nou moeligheid, een moeligheid, daar kom hulle, kom praat saam daar en los daar moeligheid en dit so. En weer uit mekaar weer. Mis die mense daai kant? Ja, mis wat ek die tyd het, daar is nou die werkkop en hier die werk. Dit het nou so kwaterig aan mis ek nou so. Nou, hoe gereeld kan jy hulle nog sien? Gaan keier jy nog daar? Ja, gaan keier. Nou, wanneer? Maar sê ons nou April, ons kansie kry. Maar wat tyd het gaan grafnis toe. Ander jare gaat ek hier af.
So ek was die grafnis toe ek gat hulle nou April kansie kry wat die best af van. So, hoe lang is u nou al 'n plaaswerker? Die. Altesaam. Ek gaan sê vanaf 11 gebore. Net 11 plaase gewerk. En wat die een twee plaas daar ons Bartley East en die ene nou. Nou wat is verskillende soort plaaswerk kan u alles doen? Waarmee het u alles geleer werk op die plaas? Ek het eers net daar ons Bartley East geploeg. We hebben die land en die skap. Of fenafino, die parsen, ribban parsen. En de groente zullen we planten. En daar werken. Hoe was het hier anders dat u hier aankomt? En wat die gewoonte van zo'n Barclay is? Hoe zijn we? Hoe was het anders geweest toen u hier komt? Hoe anders, ja. Als daar een Barclay is? Nee, daar nou, dat is nog mensen zwaar gekregen daar. Het bijna zwaar. Al los, ik kom met die kanten nu. En hoe heb je hier werk gekregen bij die plaats? Met Tjomi. Ik was, die woest hier ons samen, die woest hier ons gekomen. Leeg woest hier een week. Ik kreeg zwaar woest hier. Ik kom alleen mee tot die natuur. Wat ik vanaf Worcester kap toe naar Belven kom ik weer terugstap tot Worcester kom ik hier naartoe. Ik heb ook nog die trommel. Zwaar gekregen. So, u blijft nou permanent hier op die plaats? Ja. En is u getrouwd? Ja. Wat doen die vrouw? Hij werkt in die kombuis. En het julle kinders? Loop school. Wat hoop u gaan hulle eendag kan doen? As hulle werk, groot is? Werk. Wat soos woord werk? As hulle leer nog werk in school, wat ek as een is klaar, hy werk in Worcester. Hy plek, wat sê die plek hulle leen geld, die landse na Tjetseke. Een nou, hy maak nog klaar, hy sê hy gaan ook werk voor geld, soos een gaste is. So dat hij geld uit de gasthuis. Hij gaat nog die jaar, maar hij schreef nog klaar. Hier nog de dorp ook. Hier nog het kleintje papietje nog in de huis. So, hulle gaan niet plaatswerk doen? Nee, we gaan niet plaatswerk doen. We hebben te veel geleerd. Zou ik ooit voor hulle sê, maar dis, hulle moet plaatswerkers worden? Ja, eigenlijk, ik praat zo. Nou, hoe komt het? Ik praat zo, ik moet werken. Ik moet werken voor mannen vatten, ik moet eerst werk voor hem. Heeft hulle ooit toe hulle nog jonger was, het hulle ook gehelp werk op die plaas of nie? Hulle help, baie. Ik stoot om hulle werken. As jy nou terugdink aan al die verskillende soorte plaaswerk wat jy gedoen het, waarvan het jy die meeste gehou? Die. Al die plaaswerk, oorals waar jy was. Ja. Maar wat van jy so, is daar gunsteling iets wat jy hou van om te doen? Jy gaan sê, ek kreeg sware. Die kos. As jy nie een plaaswerker was nie, wat sou jy anders baie graag wil gedoen het? Ja, sê dat die dorp toe. Ja, die dorp werk ek. Maar wel, het jy ooit gedink, ach, ek wens ek kon iets anders doen? Nee, voor die stoel werk, so dat die dorp toe die stoel werk, maar nou al los ek die school, ek kan nie verder gaan maak. Dat die tjom is, dat ek my gaan breek, toe ek eerst is begin leraar ek verder, toe ek kan en ek maak het die school he. As ek nou vir u sê, wat doen u elke dag hier op hierdie plaas? Werken. Vertel vir my, wat gebeur, wat doen u nou die hele dag lang so, tot vanavond toe?
so die werk. Nee, we werk die wengert en so water en als koekjes met die. Wat is die beestigste tye van die jaar hier op die plaas? Die beste? Die beestigste. Wanneer is hulle baie besig? Die wengert. Die wengert. En die draad optel, die mos leen of so, en die draad optel als. Dan maar sê, jy was net die wengert. Die eerste was toe. En wat die tyd van die jaar doen mens daai? Hy deel nog door die draad en krammetjes. En skoonmaak. Voor wintertijd net so skoonmaak. En snoeitijd, wanneer is dit? Oh, snoei ook of snoei. Wanneer snoei mens? Maar ze gaan er niet nog een doel nog. Was kans april kreeg en oor skip net 2 maand. So, begin ons nog. En oestijd? Oestijd ons gaan nog volgende februari. Dan was januari dan februari. En die tye waar dan nou minder, wat het nie so besig is nie, wat doen julle dan hier op die plaas? Nee, laat net skoon op rond het bos, skoffel en so, skoon maken, goed kap, dit. En in die besige tye moet hy extra werkers kry om te kom help? Ja, het is nooit tyd. Het is nooit. Waar kom hulle vandaan? Die Evenpak, die Worcester. Ja, dit so 12 en 7 so vat. Kan maar sê die jaar was net 12 ek a vat, 12, 15 so. As jy nou moet dink, wat is die moeilike dinge daar aan om 'n plaaswerker te wees? Wat is swaar om 'n plaaswerker te wees? Kan maar sê nou, as net die skoffel. Dit moet jy rap nog groot, jy voel jou lyf. En die warmte so maak my koffel so swaar as dit die warmte. En doen jylle, werk jylle met gif en so? Ja, is wat jylle werk, die gif. Ok, maar nie, jy doen nie dit nie? Ah, ek werk nie met gif. Nou, in die tyd wat jylle af is na week en so, Wat doen jylle dan graag? Na week, wat jy sê. Jy sê, wat jy dit dan so drink en sê. Dit ek nou, ek voel daar by dit ding. So het eet tuin by die huis? Ja, af dit daar werk ek om, nou dag my, kom help vir so ochend, 12 uur, 5 uur, so. En sien jylle, Fresh up, wat jy dit, fresh up, wat jy dit. Kuier jylle by die ander plaas as die mense ook? Ja. Is die mense wat muziek maak in die omgeving? Op die plaas? Muziek? Ja. Wat is muziek maak in? Speel hulle gitaar? Nee, luister as die machine, dan het jy sê. Die is. Okay. Het jy ooit gehoor van die dop wat die boere vir die mense gegeen op die plaas? Die dop? Nee, was ook dit, ek was die pijn. So, het jy dit geken? Ja. Nou, hoe dit gewerk? Nee, so, oh, die andere chile, vrijdag, a gooi op dop. Vrijdag, of dit is zaterdag, dat dit, alle werk moest zaterdag, nog ons werk. Klaar zaterdag ochtend, dan zo 8 uur of 10 uur, a kreeg op botel dop. Maar was nog op dit, niet lang meer. Ah, nee, op dit. En als je nou terug moet denk, altijd, en nou vandaag, wat het verander om 'n plaaswerker te wees? Hoe is dit anders? Kan maar sê nou, bietjie baie beter. Nou ook dit bietjie beter. Maar was nog goed, ook dit was so baie werk. Nou
ook bietjie baie werk nou. Maar hoekom is dit nou beter? So nou sê jy jy het gevond, kom sê jy het gevond nou werk en alles. So. Maar word jy geld ook nou bietjie beter nou, jy kan sien nou. Sien. En kijk, je hangt af met die geld, je ziet die geld, dat kan je aangaan, maar je ziet nog niet lekker, je voelt je lichaam, zoals de ogen. Je komt eten, je komt werken, voel je je vandaag zo voel. Maar je gaat pijn, je ziet maar niet pijn, men, je lichaam voel je lekker. Zeg maar die droogte van nou. Hoe beïnvloed dit die plase? Oh, die droog. Mm. Is julle werk anders nou van het so droog is? Ja, kan anders dit werk raak een beetje skaars of een beetje droog nou. Je moet daar krap, goed groei om jou kie lekker. Hy moet nou krap, dan toe. Is al mense wat hulle werk verloor het omdat dit so droog is? Nee, hier ons nog werk. Dan was dit net die dorp toe werk so. Mense bietjie verloor en maar die plaas het nog wat gehoor. Weet u van mense nou in al die tyd wat jy 'n plaaswerker was, weet u van mense wat ooit afgesit geraak het van die plaas? Die overreks nie. Maar Bakkerse kant toe? Kan maar sê nou vanaf nou droog hulle bietjie anders as die dorp hulle bly plaas wat dit 3 of 4 so. Nou daar onder voor die geld nou. Miskien daar die plaas hulle is 3. Dit maar is klom werk nou die skap hulle boer moet die skap gaan al die uitwerk mense kom help hulle klaar weer so die ant. So meeste plek daar. Maar nu ik zo kijk, leg mij kom ook in die ons plek, zo 3 mensen, 5 mensen die plaatsen zo. Zie, dat is nou bij minder mensen? Ja, bij minder. Na, ook dit is bij minder. Ken je een beetje van de geschiedenis van je omgeving? Hm? Ken je een beetje van de geschiedenis van die, ken je stories van Worcester? Ja, ik ken nog niet bij stoers, werkstoers. Oké. Okay. Ik ken. En was je al ooit bij Worcester Museum geweest? Wat? Was je al ooit bij het museum op het dorp, bij Klein Klaasie? Ja, ik was daar. Was je daar? Ja, maar dat deed was nog school. School dat deed helemaal. Okay. Bestaat die school nog? Ja, dat is nog maar, dat is nog een beetje. Ja, maar mensen zijn bijna men nog daar ook nie. Voor nu is het bijna geld. Nou, hoe is die skou geweest toe jylle nog gegaan en wat het die mens alles gedoen? Dit was lekker. Wat het die mens gesien alles? Die goed hulle speel als die koop ook, misschien 2 rand, 5 rand, als speel sê dan goed ook so. Alle goed hulle speel. En dan drink en eet en tot. Is die basis die kinders gebore in die hospitaal of? Hospitaal. Ja, ja. Het jylle ooit nog kruie in die veld gebruik vir medisyne? Ja, yes, koop. Koop jylle? Ja, koop. Maar wat gebruik jylle? Kan maar sê, as jy dat koop, begin kruie koop. Die vrom en te klaar papie jylle gaan snij. Die ene jy moet drink om jy moet droog maak. Benne. Weet jy wat sy naam is? Die kruis sy naam, maar as jy die stoeltjie wil sit ek op koop. En ander nou, hy maak jou bloed skoon maak, jou maag skoon maak. Of koop om apteek. As sy sy my stament. Koop. Net daar goed. En het jylle ooit in die veld kos by mekaar gemaak? Plante of het jylle soos strikke vir dieren, wat jylle klein goed vols gevang, of... Ja, as jy dat kan doen. Vertel vir my bietjie van dit. Hy was nog swaar moe die vlees mokkel.
nou maak ek die draad, hy moet ingaan, so, en vat die self, en toe maak self, gooi om bietjie kos, nou ingaan, gaan nou jou tijd, nou die weersige tijd, of 3 uur, nou hulle soek kos, nou, gaan daar, so nie, is of 2, 3 kies, vat om die, om nek vast, om, maar kom dood. Nou, wat het jylle so gevang? So die, sê op die tel, die pisang, tartar, en die bok. Maar na tijd nou, so, raja, nou kor nou ja, so raja, sê nie, ons moet nie weer doen nie, dat goed, die gaan dronk doen. Maar los ons dat. En plante? Ek plant ook nog spinna soals. Ek wou vra wat groei die daar nie plant spinasie is doen en spinasie daar. Wat is julle favorite kos? Wat is julle baie lief om te eet? Die pap, ons bandels, pap en melk, pap en vlees, en pap en spinasie meeste. Nou ek wonder dat toe Ina hier aangekom het, kon jy Afrikaans praat? Nou, hoe leer dit gebeur? Hoe leer jy? Van nou, rook en drink, nou sê dat ek drink, kan skam, kan eet, jy praat net, jy na ga help hulle nog jou praat, maar die gaan aan, door so bietje stekie, jy krijg jou kans. En wat is jou toe, was die mense hier in Worcester het hulle bid hulle gehaal toe jy aankom? Ja. Behalwe nou vir die chommie. Was daar ander mense? Ja, was ander mense gehelpen. Hy het nog goeie, hy sa koek, hulle kos en so, daar is so. Hy het nog goeie, ken die goede groente. Hier was nog wat lamoen, pampoen. Kook ek wat lamoen ek ken, nou my gevat is pampoen, a kook ek, oom maak die poeks in hem, en dis a water, die oom lag vir my, oom. Hy sê, wil my ek a tel, maar hy wil nie nou sê, kijk wat maak ek. Die boekompie soot vis, bak, gooi op nog soot, maak ek pap, om gaan nou eet, is pie wat soot, soot er. En ek sê, ek ken nie van kwaad nie. So, wat het jy vrou ontmoet? Nee, ek het jy aan dit ek kom, ek het die vrou nie. Ok, maar so het jylle mekaar hier ontmoet? Ja. En waar kom sy oorspronkelijk vandaan? Die vrou, kom ook pad lees die. Nou, is daar nog iets wat jy baie graag in jy lewe sou wou doen? As jy enige iets kon doen. Ek sê my, klaar om toe nou. Okay. En is daar iets wat jy graag sê, jy moet anders wees hier in Suid-Afrika? Nee, ek sê my, gaan. Ons kyk om nou zomaar wat doen nou, ek sê niks anders aan, vir voorin toe nou. Jy moet net wel zo aangaan. Nou maar baie dankie dat u vandag vir my gesels het, ek waardeer het baie. Yeah.